Goeiemôre julle en welkom hier by Spirit and Life. En dankie dat jy tyd maak om met die Here te praat. Tyd maak na God se woord te luister. En weet jy, goed gebeur met my en ek dink die Here wil hê ek moet met jou praat daaroor. Dat jy verstaan, ek is ook 'n mens, jy's ook 'n mens. En baie keer verwag ons sulke onnatuurlike goeders. Nou wat jy sien, jy leer hier agter my, daai air conditioner wou al vir 2 weke nie aankom nie en ons verander die remote se batterye en hy wil nooit nie aankom nie. En vandag besluit ek nie, sê ek gaan begin soek. Begin kyk die trip switches. Is die trip switch in? Is dit aan? Ek vat die leer, gaan klim buite op, gaan kyk en toe kry ons die fout. Die fout is, Coco het hierdie switch gebrand. Nou ek weet nie hoekom hy gebrand het nie, maar al wat ek moes doen, ek moes net sy hom gaan vervang. Ry wil dit toe, gaan koop 'n ander ene, sit 'n ander ene en kom hy reg. Die probleem is in jou lewe, jy aanvaar die moeilikheid. Jy aanvaar dis hoe jy maar is. Jy aanvaar jy is maar gesukkel, die ding is maar nou stikken. Nou moet ons weer iemand uitkry. Baie keer is dit 'n klein ou dingetjie wat jy moet regmaak. Wat jy kan regkry in jou lewe. Nou vra ek vir jou, wil jy nie begin soek nie? Soek wat is fout? En ek dink die beste plek is om te gaan sit en net vir die Here te begin vra, Here, wat is dit wat ek moet doen? Here, waar moet ek begin kyk? Kom ek kyk hierdie ding, kom ek kyk daardie ding, kom ek vervang hierdie ding, kom ek verander daardie, sodat die oomblik as ek die fout kry, kan ek dit regmaak. Ek ervaar in my hart, die Here sê, jy kan enige ding in jou lewe regmaak. Dis jou lewe wat jy goed kan regmaak. Moenie wag vir ander nie. Moenie sê dis ander se skuld nie. Ander moet dit doen nie. Dis jy wat tyd met die Here spandeer. Dis jy wat gaan bid. Dis jy wat vir die Here vra. Jakobus 1 sê, hy sê as jy wysheid kort kom, bid dit van die Here. Nou bid ek vanmôre, Here, help my met hierdie air conditioner en kyk hy werk. As jy kerk toe kom, gaan jy sien hy werk. En dankie. Dankie dat jy luister. Hoor jy al die karre buite, net as ek 'n video opneem is jy 'n klomp karre, maar die lewe gaan aan rondom jou. As jy nie goed in jou lewe gaan regkry nie, gaan net niks gebeur. Dankie dat jy luister, jy's a great blessing.